In die tonnel sportnuus kyk ons na cricket. Dit is die IPL, die Indian Premier League se finaal wat Dinsdag gespeel gaan word. Dit is na 'n lang seisoen. Dit was 73 wedstryde oor 10 weke en daar's nou 'n eindstryd Dinsdag. Die twee spanne is ook bevestig wat in die eindstryd gaan speel. Dis die Punjab Kings wat deurgedring het tot die eindstryd. Hulle speel teen die Royal Challengers Bangalore. En dis die Punjab Kings wat daar speel, wat hulle het Sondag die Mumbai Indians met 5 paaltjies geklop om deur te dring na die eindstryd. So baie op die spel vir albei spanne. Die een van hierdie twee spanne het al in die geskiedenis van die IPL hierdie titel gewen nie. Die Royal Challengers Bangalore het al 3 eindstryde gespeel en al 3 verloor. Dit was in 2009, ook in 2011 en in 2016. En dan is dit self die Punjab Kings wat in die eindstryd gespeel het. Dit was in 2014, maar hulle het daardie wedstryd verloor. So baie op die spel. Die Royal Challengers Bangalore sal baie staat maak op 'n speler soos Virat Kohli. Hy is ook die kaptein. En dan is die Punjab Kings wat staat maak op 'n kolwer soos Shreyas Iyer. Hy het ook baie goed gedoen Sondag in die wedstryd wat hulle deurgedring het na die eindstryd. So die eindstryd is dan Dinsdag aand. Hy word gespeel by die Narendra Modi Stadion. Dit is in Ahmedabad en dit is IPL finaal. Dit is Dinsdag.